Die wilde van die heer, gekleed in majesteit, die hele aarde juich, die hele aarde juich. Hij kleed onszelf met lucht, in duisternis moet vlug. Begin in die einde, begin in die einde. Hoe groot is ons God? Ons zing, hoe groot is ons God? Almal sal sien, hoe groot is ons God? Een tijd is in zijn hand. Begin in die einde, begin in die einde. Die Godheid drie in één. O, Vader, Gees en Ziel. Die Leeuw en die Lam. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Change my heart, oh God. Make me this year.
change my heart, oh God. May I be like you. You are the bottle, I am the clay. Mold me and make. Change my heart, oh God. Make it ever true. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. May I be like. Zo, so, lijk mij aangetrek te kom. Ik ga mij nou weer aantrek met mijn sponsie en mijn bureau. Baie welkom, goeiemorgen gemeente. Morgen jullie. Baie dankie dat jullie hier is en dankie dat jullie volgende net doodjevoudig sê, ons wil hoor wat sê die Here, ons wil gehoorzaam wees. En ons bid regtig dat jy jou hart so sal wees, dat jy sal hoor, maar dis wat God sê. Maar dat jy ook sal verander en uitstap en sê, Here, jy het my aangeraak. En ek wil rarig vra dat jy vir my sal my lewe aanraak. So kom ons raak rustig voor die Here en ons bid saam. Here, ek dink aan die woord wat sê, aan u kom alle eer toe, alle lof, alle aanbidding. En Vader, ons kan nou met 'n klomp ander goed besig wees in ons gedagtes. Miskien is dit 'n gejaag gewees tot nou, miskien het dit nie goed gegaan by die huis voor ons gekom het nie. Miskien was hierdie week net so horrendes, dat ons voel maar is nie moeite waard om aan te gaan. Hier kom ons rus. Is 'n plek van rus, 'n plek van vrede. En mag ons nou die vrede beleef van God. Die vrede wat alle verstand te boven gaan. Ons rarig hier seën beleef en ek kom gee dit vir die gemeente. Ons kom bid, Vader, dat u ons sal seën met barmhartigheid en goedheid, Jesus met die liefde, Heilige Gees, met die troos en die leiding, maak ons ore oop, sodat ons kan hoor. Amen. Kom ons staan en dan aanbid ons en sing ons 'n loflied.
Weer afgevallen, jylle. Yes. Goed, gaan nou weer probeer. Ek wil vraag dat Nareen Prinsloo, Tonelde Eberson, en Anjemal Herbe, Mariska Strydom, jylle is uitgevang, nee, jylle is uitgeroep. Dan sy my voor my, dankie. Megan sou ook hier gewees het, Megan Koedijk, maar hulle is in isolatie, nee, hulle moet, dan so dat julle so mooi gelijk staan, naast sy. Nathan, wat jy so my woord. Goeie julle. Ja. Wat so waar, nee? Nee, Nathan. Goeiemôre gemeente. Is 'n voorreg om vanoggend saam met julle te wees en dan op hierdie spesiale geleentheid om saam met hierdie jong vrouens te kan wees en op hierdie spesiale dag, want dit was 'n journey saam met julle vir omtrent 2 jaar, van julle bietjie minder, van julle bietjie meer, om net om te sien hoe groei julle, hoe julle gesprekke voer oor julle geloof en vir julle waar ek kon beleef dat julle dit uitleef in die wêreld. En vandag is nie 'n baken om te sê ek nou 'n Christen, vandag is nie om aan te hou, bemoedig om te sê, hierso voor allemaal getuig ek van hierdie geloof wat ek klaar het, en ek wil voor en toe stap met die Here, en dis die meest kostbaarste ding om te hê, is die verhouding met God die Vader, en dis vir julle, onthou dit, julle gaan baie teekom, moeilikheid kom, daar gaan goed wees wat op julle pad kom, en julle gaan keuses maak, en julle is op die regte pad, julle weet wat in julle harte, julle weet wat julle glo, en hou vas aan die Here, want hy hou julle vas. Vir die ouers ook, dankie vir hulle tyd en op en af ry en die geleentheid om saam met hulle te journey en saam met julle om te leer ken. Dit was 'n regte voorreg hierdie laaste tyd en ek is nog steeds hier so vir julle. Maak nie saak wat nie. Ek wil begin met 'n gebed vir julle wat ek net vanoggend geskryf het, so maar ons maak ons oop toe. Vader, hierdie is u dogters. Hou hulle in u kragtige arms vas. Styf teen die bors, waar hulle u hartklop en liefde kan hoor en kan voel, en waar niks hulle van u af kan skyn. Gebruik hulle soos u vir Esther en Rut en soveel ander gebruik het, en seën hulle. Amen. Amen. Nathan gaan so rikkie wees, en dan sal hulle my kom roep, wanneer hy moet na die andere kant toe gaan, so nou het ek vir julle, miskien op julle nou met die weekie oplet, en luister, is 'n paar vrae wat ons gaan vra, en het is moeilike vrae, nee. Om hier voor die gemeente te kom staan, om te sê, ons wil belydenis van geloof aflee, as I told you that's to confirm your faith, it's a confirmation of faith,
En dit beteken dat jy eindelijk maar net vir hierdie gemeente, vir die wereld sê, dat ons het gekies om Jesus ons Here te maak. En ons glo dat hy die Here is. So as jylle sê, jylle kies en jylle glo in die Here, en jylle wat luister moet ook luister met gespitste ore, want miskien het jy ook al so gestaan voor een gemeente, of jy daar nog nooit hier gestaan het nie, maar jy kies om een kind van God te wees, dan is het deel van dit, om te sê, ek kies om te sê dat ek vertrouw Jesus alleen, hy is my verlosser, en dat jy sê, ek glo dat ek wil leef volgens die woord, en dis my riglyn, ons gaan het vandag weer hoor, maar dat ek ook betrokken wil wees in dit wat in hierdie kerk gebeur, want hierdie is jylle kerk, jylle is lidmate van hierdie kerk, is jylle werk om het te laat groei, dat jylle sal bid, en dat jylle sal bid vir my, en bid vir die kerk, maar ook gereeld met jylle Bybel bezig wees, en dat jylle sal sê, ons wil rare geestelik groei, in alles wat ons doen, en wanneer jylle in die wereld is, om te praat daaroor. Tel vir die mense, wys vir hulle, dat jylle gelowig is. So jylle het hierdie pad geloop, saam met Nathan, meester van jylle, en jylle 2 jaar saam met hom geloop, en jylle het by 'n punt nou gekom, wat jylle gesê het, ons het 'n klomp kennis opgetel, maar nou wil ons in ons hart, vir hierdie gemeente kom vertel. So ek vraag dat die ouers hier voorkom staan, ek wil jylle met so'n rij hier staan, maar nou net hierdie goede stik in trap hier nie. Dan so, dat jylle die drade mis, maar ek wil jylle met so'n rij maak, en kyk vir die mense. Dat plekkie daar, allemaal. Nou nie beklui vir die plek nie. Staan so, achter die ding is voorbij. Daar is hy. Jylle kan nog achter toe kom, daar is hy. Jylle ouers het op een stadium in jylle lewe, toe hierdie kinders skreeuende babiekies was, nie geweet wat met hulle te doen het, het jylle laat doop. En gehoop het sal beter gaan. Nee, jylle het hulle laat doop om te sê, ons as ouers vat verantwoordelikheid vir hierdie kinders. Ons gaan, jylle ouers het gesê, hulle gaan jylle lei in die waarheid, en hulle het jylle deelgemaak van hierdie kerk, en van die kerk, en hulle het jylle so geleer, om ook uiteindelik hier te staan volgens. En volgens van jylle oor, nie dat jylle nog nooit gesê het, ons glo nie, maar jylle sê, ma, pa, dankie dat jylle ons een dag voorgestel het al aan Jesus, en dat ons vandag hier kan wees om te kon sê, ons gaan self ja sê vir Jesus. So ek wil vraag, dat Sonel die eerste hier kom staan, hier so voor. Nou hier is een doopbak, en jylle het, een of ander tyd, kom jylle ouwers, kom staan sommer nou hier, jylle het een of ander tyd, het jylle gesê, dat jylle kinders wat doop, nou water, is maar net een teken, die doop is, die water was jou nie af nie, maar is een teken van die afwassing. Dit is een teken daarvan dat Jesus sê, die doop is een teken daarvan dat die sonde afgewas word. So, as ons nou hierdie kinderse hande hier gaan was, jylle gaan nou terugdink aan die doop, en jylle gaan nou hierdie kinderse hande hier was, net om te sê, Here, ons dink terug in die dag, so kom. Dit is in elk geval COVID vriendelik nou. Weet nie of daar alcohol in is, nee. Dink terug en sê vir die Here, dankie vir die dag. Kan jy terug gaan na jou plek toe en jylle kan daar gaan staan weer die ouwers. Nereen, en ek 4 handdoeken gehad het. Jylle kan haar hande was, denk terug aan haar toe. Die ander punt van. Anje en Daniën, ek kan weer terug na jou plekkie. Denk terug na die doop. Jylle af voor die Here kom bys het. Mariska, jy kan kom hierna. En terug in die dag, toe jylle van gedoop, om staan die Mariska, hande in die water.
Here gaan nou die hele tyd hier bly staan om te deel te wees daarvan. So die belofte wat julle vandag gaan maak, as jy nou dink aan al die beloftes wat jy tot nou toe gemaak het en ooit in jou lewe sal maak, is hierdie grootste. En jy gaan voor God en vir die gemeente beloof dat jy regtig vir Jesus sal volg. En daarom het ons mekaar gesê, moet nie wees en staan omdat daar druk is nie. Mense, jy moet dit nou doen nie. Jy kan nou nog omdraai en sê, ek wil dit nie doen nie. So luister gou bietjie wat die vraag is. En dan op die einde gaan ek vir jou kans gee. En as enigeen van julle iets vir die gemeente wil deel, dan sê vir my, as jy die antwoorde gaan vir die, waar is die mikrofoon? Ek so kom asseblief. So as jy enig iets vir die gemeente wil deel, of vir God wil sê, of vir gebed, maak nie saak nie. Dan gaan jy die kans kry. So ek wil eerstens vir jou vraag, glo jy dat hierdie is die woord van God, die Ou Testament en die Nuwe Testament, en dat die woord wat hier geleer word, die ware leer is. Dit is die eerste. En beloof jy, dat jy in hierdie geloof sal vasthou, in die Bybel en in God. En wanneer jy met mense te doen kry wat jou wil aftrek van die Here, dat jy dit sal verwerp. Jy gaan baie mense kry wat vir jou verskillende goed wil kom sê. Die derde ding, en dit is die belangrike ding, beloof jy of belei jy dat jy Jesus Christus as jou verlosser aanvaar het, dat jy beloof om hom te volg, om te dien en vast te hou aan hom en dat jy in liefde vir ons sal bid as gemeente. En dan sien jy hierdie gemeente, jy raak deel van hierdie gemeente, so hulle raak ook deel van julle, so hulle gaan julle nou noem sisters van die gemeente. En julle gaan vanoggend hoor hoekom dit so belangrik is. Julle raak deel van hierdie familie en hierdie familie julle moet ook aanvaar dat hulle vir julle mede verantwoordelikheid aanvaar. En partykeer as julle dalk bietjie afdwaal en die gemeente kom praat met jou iemand met jou dan sê ja, dis reg. So ek hoop jy hoor. En Rien, wat is jou antwoord? Ja. Wil jy enigiets sê? Tineldi, wat is jou antwoord? Ja. Anje? Ja. Mariske? Ja. Wil julle enigiets deel? Julle skaam, bang? Dit is een veilige plek, hulle gaan jy nie slaan nie. Okay. Nee, ek het geweet, julle het allemaal maar stage fright. Hoe voel ek? Dan weet julle hoe voel ek elke dag. So ek wil, julle het een klip gebring. Waar is julle klippe? Nou geef vir my so net jou klip hier, ek wil net wys vir die gemeente. So sy het op haar klip gaan skryf, een bybelversie wat vir haar belangrik is. En die hele gedachte van die klip, julle gaan het nou daar by die kruis, het gaan nou vir julle geleentheid gee. As tuin klaar is, gaan ons een mooi kruisie plant, en die klip gaan een getuienis wees. Jare van hou af, dan sit jy daar eensam, weg van die Here af, en dan weet jy, ek het een klip gesit by een kruis. Op 3 April 2022, God is my rots, ek kan terug gaan na hom. Jy gaan sit nou jylle klippe daar by die kruis. Nou kan julle na julle ouers toe gaan en vir hulle gaan sê baie dankie dat hulle julle tot hier gebring het. Elkeen van julle gaan na jou ouers toe en sê vir hulle dankie. Daar sê my daar. Mariske, Tineldi, Anje en Rien. Ek het een leiter versoek. Is daar jyne? Kan ek net asseblief een leiter kry? Of een drukkie? Jy gaan nou vir julle vraag, julle moet nou nie die op ons mat en nou kers was mos nie, julle moet nou mooi oplet wat nou moet gebeur, hoor. So wat ons gaan doen is, ek gaan een kers aansteek, die ouwers gaan nou die kers aansteek. Dis een symbool van ons oorhandig nou, die lig aan jou. Niet een symbool, as jy daar by die sitplek kom, blaas hulle maar net eers weer dood. En dit die hele tyd hou nie, het gaan jou hande brand, want jy mag nie op die mat mos nie, so jy gaan jou hande verbrand.
Dit is die symbool daarvan, is dat jylle as ouers sê, ons het die lig. Baie vertel van die lig, maar ons gee dit nou vir jylle. Voordat ek dit doen, gaan ek vir jylle net hier so herinneringsgedagtes, wat sê, vandag het jy hier gestaan, en jy belijdens van geloof afgeleid. My geluk vir jou, my sterkte, jylle. Ach, kom aan, my geluk, sterkte, my geluk, jylle. My geluk vir jou, en nou kan jylle die kersies aansteek. Maar nog nie loop mee, ne. Gaan so aan. Dan moet maar jylle hand sanitizer gebruik, jylle nou terug gaan sit, want die is nou so COVID-vriendelik. Julle as gemeente sien hoe hierdie jong mense hier so staan saam met hulle ouers. Julle moet vir hulle bid. Julle moet hulle deel maak van wat hier gebeur. Moedig hulle aan. Geef hulle die liefde van Jesus, want hulle is nou deel van hierdie lichaam van Christus. So ek kan nou verklaar dat so Neldi en Nereen en Anje en Mariska, julle is nou beleidende lidmate van hierdie gemeente, waar julle in 'n groot rol behoort te speel en gaan speel om ook die lig te dra. Julle kan nou gaan sien. Ons geef hulle lekker handen klap, jylle, hulle sit so stil. Vader, dankie dat ons kan bid vir mekaar, maar ook vir hierdie jong mense. Hulle gaan nou in die wereld in, van hulle is op universiteit al, en werk, betrokke in hierdie donker wereld. Dankie dat hulle simbool van lig kan wees. En kan mense wees wat lig uitdra. Vader, en as ons somme hier by hierdie blommebak en gebedsbak, en hier is blomme, hier is een speciale versoek vir David, wat morgen ingaan vir twee tumors op sy brein. Ons bid vir die familie en die gesin, en ons bid rechtig dat die vir hulle sal aanraak. Mense in ons gemeente, dat die vir hulle sal help. As hy enige gebedsversoek is, steek gou jou hande op, het ek sien. Baie dank. Jy het ook hierdie hande gesien. Jy het ons harte gesien. Ons het vir u ongelooflik nodig, vir elke sekonde. En ons beleide deur ons hande op te steek, om te sê, ons sê, Here, help ons asseblief. Dankie vir die blomme wat hier is. Dankie dat dit 'n getuienis is van mense wat sê, die Here het gehoor. Maar Vader, hier soveel hande wat net sê, asseblief, bid vir my, en ek doen dit, en jy sal weet waarvoor ons bid, in Jesus' naam. Amen. Kom staan.
Genade, zo goed voor
Ja, Here, as ons nou hierdie liedere gesing het en ons dink maar net aan hoe groot is, hoe kan mense gedagtes ons verstand en ons dink ons is so slim, hoe sal ons ooit kan verstaan hoe groot is God? En dat U hier by ons is, is die ongelooflikste genade. En dankie daarvoor, dankie dat ons vanoggend die woord en die gees het. Want dis dit wat U vir ons gegee het, is die woord en die gees. U gees om ons te lei in die waarheid. En ons glo, en dis wat ons bely, ons glo dat hierdie woord is God se woord. Help ons nou asseblief. Amen. Nou julle, ons is nou met ons Petrus reeks klaar. Nee, waar is my water nou? Maar ons is klaar met, ons maak nou vandag klaar met, daar staan het, ek maak klaar met Petrus, kan jy so lief, ja. Daai, dankie. Ons maak klaar met die gedeelte hier in Petrus, en ons het so deur Petrus gewerk, hy is die eenvoudige visserman gewees, en ons is bezig met ons reeks, wat sê, ons stap saam met Godse kinders, ons is saam met Petrus, deur sy journey met God gestap, en ons het nou gehoor wat hy gesê het, en ek het mekaar, ons het allemaal vir mekaar gesê, maar jy het gekies om hier te wees, jy het gekies om 'n kind van God te wees, jy het gekies om te sê, ek loop saam met God hierdie pad, so jy is, as jy gekies het om 'n kind van God te wees, dan is jy deel van sy familie, en dan is hy jou vader, en dan is hy soos enige pa, en enige ma, wat sê, asseblief vir jou kinders, as hulle uitgaan, gedra vir jou asseblief. En dis eintlik waaroor Petrus gaan, is God wat sê, ek geef jou die nuwe lewe, en as jy die nuwe lewe het, wil ek jou asseblief vra, gedra jou in hierdie wêreld. En dis groot deel van waaroor ons gelees het tot nou toe. Nou, hier in die middel van die middel van hoofstuk 2 het Petrus gekom en gesê, maar ek wil julle wys hoe moet jy julle gedra? Hoe moet jy julle gedra tussen mense? Hoe moet jy julle gedra tussen, weet, as die regering, as jy moet gesag oor julle het, hoe moet jy julle by die werk julle gedra? Verlede week het ek gesê, maar hoe moet ons in die huwelik wees? En nou trek hy dit as 'n ware terug na die gemeente toe. So dit is vir ons volgende hoor, saam met hierdie belydenis van geloofaflegging, het jy ook ergens dalk hier gestaan, as jy uit die gereformeerde tradisie uitkom, as jy uit 'n ander tradisie uitkom, het jy dalk op 'n ander manier bely, om te sê, maar ek gee myself vir God. Hier in die gemeente, so wat sê hy by hierdie gedeelte? Hy sê, ten slotte, wees almal eensgesind, medelydend, liefdevol, goedhartig, nederig, moenie kwaad met kwaad vergeld, of belediging met belediging nie. Inteendeel, antwoord met 'n seënwens, want daartoe is jy geroep, sodat jy die seën van God kan verkry. Daar staan geskrywe, as iemand die lewe liefhet en 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet, moet hy sy tong weerhou van kwaad praat, sy lippe van leens, bly weg van die kwaad af en doen wat goed is, soek vrede en jaag dit na, en die Here sorg vir die opregtes en hy luister na die hulpgeroep, maar hy tree op teen die wat kwaad doen. So, as jy vers 8 sou sien, weer sal sien, dan begin hy met hierdie woorde, ten slotte. Dan hoor hy sê, terwyl ek nou alles vir julle vertel het, hoe julle moet julle gedra, dan wil ek nou terugkom, en ek wil vir julle sê, hoe behoort julle in die familie van God te funksioneer? En huwelik het ons al laas week gehoor in die gesin, en nou is dit hierdie familie waarvan hy praat. Nou ek wil vir julle vraag vra, iemand het enig hierdie vraag gevra, hoe trek jy vliee aan? Sê gaan vir my, julle model is my so slim. Jy moet baie sweet, wat nog, wat sê jy, Juliana? Ok, hoe trek jy mens vliee aan? Kos. Nou die ouwe het geantwoord, toe hulle vir my hierdie vraag vra, hoe trek jy vliee aan? Hy het gesê, you will track more flies with honey than you do with vinegar. En dis toch die waarheid, en dis eintlik wat Petrus ons wil leer. So hy leer ons om te sê, ek wil julle wys hoe julle moet gedra in hierdie wêreld en in die kerk, want die kerk is die teken van ons is anders. Julle is vandag anders deur hier te sit, om te sê, ek het 'n keuse gemaak om hierna toe te kom of om vir Christus te kies, so ons is anders as die wêreld. So ons is eintlik die honey, ons is eintlik die, en dit is nou, ek sê nou die mense wat nie glo is nie, vliee nie, maar moet nou nie
Dit is maar net in termen van die verduideliking. Maar dis hoe ons die vlees sal aantrek. Hulle wat buiten die kerk staan, nie met suurheid en nie met die bitterheid en nie met die kwaad nie. As ons deel van die wereld is en ons backstab en ons skinder maar net soos die wereld, dan is ons deel van die asyn van hierdie wereld en dan kan ek jou waarborg, sal ons nie mense aantrek. Nou Tertullianus is een kerkleier in die jaar 2, hy het geleef van 155 tot so 220, so hy was een kerkleier gewees, en hy het eendag geskryf, en is opgeteken, ons het, hulle het op ontdek, ergens in een van die opgravings, het hy geskryf, en gesê, maar toe hulle as christene, as hulle by mekaar gekom het die Romeinse regering was baie ongemakkelijk met hulle gewees, en toe het hulle spioene ingestuur, om te kom kyk wat maak hierdie mense. So ons in Turkije geblei het precies die saal met ons gebeur, as kielike gesin by ons ingeskakel, jong, en hulle was fantastisch geweest, ons uitgenooi in hulle huis toe, ons het gebraai, en toe het ons later uitgevind, hy is deel van die veiligheidspolisie, wat geïnfiltreer het, en vir hulle inligting gegee het, oor waar ons wat doen, en dit is precies wat daai tyd gebeur het. Nou skryf hy, hulle het hierdie ding opgeteken, hy sê, nou skryf iemand terug aan die goewerneur, en hy sê, these Christians are very strange people, they meet in an empty room to worship, maar wat hy bedoel is, en dan sê hy, they have no image to worship, ek het nou dit ingesit, hulle kom by een leekamer aan, daar is geen beelde van iemand wat hulle aanbid nie, hulle sê, and they speak of one by the name of Jesus, dis 200 jaar na Christus, who is absent, but whom they seem to be expecting at any time, and my, how they love him, and how they love one another. 200 jaar na Christus, was dit soos het in die kerk gegaan het. Hier kom hier die spies in, en as jy, ek weet nie wie is die spy hier in ons kerk nie, jy sal nie jou hand kan opsteek nie, maar sal jy kan uitgaan en sê, vir die mense wat jou gestuur het, maar hierdie gemeente, hierdie nieuwe gebouw en hierdie kerk, wat al 10 jaar oud is, die mense hier is lief vir Jesus, en hulle is lief vir mekaar. Maar dit is die getuienis wat die mense sal aantrek na ons toe. Nou, daar is twee goed wat Petrus ons wil leer. Hoe trek jy mense aan, maar hoe leef jy dan as 'n kind van God? Hoe is dit wat jy jou gedra in hierdie gemeente? En die eerste een is die regte houding, is 'n attitude. Hy sê, wees allemaal eensgesind, medelijdend, liefdevol, goedhartig en nederig. Dis die goed wat ek denk mense sal aantrek. As dit deel van jou lewe is, en ons sien dit in, ek wil net iemand gaan kyk net daarvan, was buiten daar nie, ek het hier mekaar in getrek. Excuse dat ek jou nou uitstuur, maar kom maar. So sal hierdie houding, dis is die manier hoe ons mense sal aantrek, of hoe ons sal sien, of mense sal afstoot. So jou houding, die manier hoe jy gaan optree, die manier hoe jy gaan leef van vandag af verder, vergeet van gister, gaan een aanduiding gee of jy mense aantrek, en of jy mense aanstoot. So die eerste ding wat ons het so sê, julle as ouers, God is een ouer, God is jou pa, so wat het God in gedagte vir jou? Die beste. Ek dink aan geen ouwer hier nie, miskien is hier sikke weird mense, daak is jy een mafiabaas, maar ek dink nie dat een ouwer sal as een kindje gebore word sê, Paul, ek hoop dat jou leven gaan sleg wees, en ek hoop jy gaan sleg uitdra, en ek hoop nie jy gaan goed doen in school nie, en ek hoop jy nie gaan een werk kry nie. As jy mafiabaas is, dan is dit ok, maar nie een van julle wens dit vir julle kinders, jy wens dat jou kind sal goed uitdraai, dat hy goeie lewe sal hê, dat hy met hom sal goed gaan, aan alles wat hy doen. Nou kom God, en hy sê, ek wens dit ook vir julle. Ek wens vir julle goeie lewe, maar dit begin by 'n regte attitude, en die eerste ding wat jou attitude moet wees, hy sê, wees eensgesind. Nou het ek gewonder, toe ek nou so na julle dink, kyk, ons is nou 10 jaar hier, baie van julle ken ek persoonlik baie goed, en ek weet min of meer by elke ouse, meeste van julle sy huise wat aangaan, want ons skryf ons maar die eposse van die hemel af elke vrydag. Toe wonder ek maar, hoe sal ons eensgesind wees in hierdie gemeente? Hoe is dit moontlik? Toe dink ek is maklik, as allemaal saam met my sal stem, en precies doen wat ek sê, precies alles sal my opinie aanvaar, vir blauw en al die goeders, dan sal ons nog geen probleem hee.
reg of verkeerd. Ek gun julle julle verkeerde opinies. Ek is regtig goedhartig. Is dit eensgesindheid of eenvormigheid? Dis eenvormigheid. Nou eenvormigheid beteken jy dra 'n uniform, almal loop dieselfde. Julle sal onthou toe ons in die weermag was, was ons eenvormig. Ons met links, as dit links is, dan moet jou linkervoet opgaan, behalwe as jy nie kan, as jy disleksie of nie lekker verstaan nie. Maar links, regs, uniform is dieselfde, jy lyk presies dieselfde. Dis eenvormigheid en nêrens in die Bybel lees ek dit nie. Ek lees nêrens in die Bybel van eenvormigheid nie. Dat hy sê wees eenvormig nie. Hy sê dit nie. Hy sê wel, want dis eintlik die teenoorgestelde. Hy sê ek gee vir elke ou talente, ek gee vir elke ou gawes. Jy het 'n verskillende persoonlikhede. Hier sit mense met ek wil sê 'n variety of persoonlikhede. Mense het verskillende agtergronde. En dis wie God by mekaar gooi en sê julle is my kerk. So ek jou waarborg is as nou nog gaan koffie drink, moenie huis toe gaan nie. Gaan gesels 'n bietjie oor hoe watse klere drag moet jy aantrek kerk toe. En oor die musiek wat met in die kerk gespeel word en gesels 'n bietjie oor die werking van die Heilige Gees of hoe kerk moet wees, hoe ons moet kerk hou. En ek waarborg julle, ons sal vir julle koffie gee. Julle sal tot vanaand nog hier sit en nog steeds hier ooreenkom nie. Want dis hoe God ons gemaak het. Hy kom mee, dis 'n amazingste ding. Hy bring mense van verskillende agtergronde en hy sê hy, julle is my familie. Die vroeë kerk het nie saamgestem oor alles nie. Jy lees dit in die Bybel. Hulle het verskil met mekaar oor hoe watse vleis moet ons eet. Watter dag is nou belangrik? Mense het verskil oor enige ding in die Bybel en is opgeteken. Is nie weggesteek nie. Petrus en Paulus het verskil. Paulus en Barnabas, die twee dominees van Antiochië. Hulle het 5 dominees gehad in Antiochië. Twee van die dominees daar, Paulus en Barnabas, het so met mekaar gestry dat hulle uit mekaar uit is. Dat die een daai rigting gegaan het, die ander in daai rigting, en God het beide geseën, want hy sê, mense het verskillende agtergronde en hy verstaan. Julle, ek het dit gesien met hierdie bouprojek. Hier is soveel opinies gewees. Hierdie ou het hierdie opinie, en daai opinie, en dis jou agtergrond. En wat het ons gedoen? Vir een ding gewerk, om hierdie wonderlike gebou wat julle sien, vandag, te bou. Dis wat eensgesindheid is. Ons verskil met mekaar, maar ons het een saak, ons werk daarvoor. Eensgesindheid is goed waar ons vir mekaar sê, daar is goed waar ons nie met mekaar oor kan verskil nie. Daar is absolutes. Jy kan nie, ons kan nie met mekaar verskil om te sê, God is God en hy is alleen God. Daar is niemand anders as hy. Ons kan nie met mekaar, ons kan nie ander opinie het as Jesus is uit die maagd, hy is uit die maagd Maria gebore. Hy is from the virgin birth. Maar mense stry met mekaar daaroor. Ons kan nie stry oor die kruis nie, dat hy aan die kruis gesterf het vir my sondes, vir jou sondes, vir die sondes van die wêreld nie. Ons kan nie stry oor die opstanding nie. Die opstanding was reëel. Dit was 'n werklike opstanding. Hy het opgevaar na die hemel. Hy sit in die regterhand van God. Hy gaan weer kom om ons te kom haal. Ons kan nie daaroor stry nie. Ons kan nie stry oor die feit dat God sy Heilige Gees vir ons gegee het om te sê ons moet julle lei en leer en troos. Die lyn leer in die waarheid en troos. Ons kan nie stry daaroor dat hy hierdie kerk, die kerk sy liggaam gemaak het. Want as die kerk met mekaar stry oor hierdie issues, sal ons die wêreld afstoot. Na hierdie plek, en praat oor ons gemeente vandag, is die plek waar ons oor hierdie goed sal saamstem en moet saamstem, maar ons moet uitkyk vir mekaar. Hier is 'n plek waar jy wat seer het, jy wat in die wêreld wat pyn beleef, jy wat dalk eensaam is, jy wat voel maar niemand gee vir my om nie. Hier moet jy kan wees om te sê Sondag gaan ek na 'n plek toe waar mense vir my sal uitkyk. Want dis die tweede attitude wat ons weer kerk toe moet kom en kerk wees. Hy sê medelydend. Hy sê die woordjie medelydend beskryf dit baie mooi. Hy sê om saam met iemand te ly, medelydend. As iemand hier inkom, die woordjie simpatie kom van daai woord af, sympathes, wat beteken saam voel. Die iemand het eendag so gesê, is to feel someone's pain in your heart. Jy sit hier en dis wat in hierdie kerk moet gebeur, is dat ons moet uitkyk vir mekaar. En die gevaar van ons gemeente, vir al die ouens wat nou al 'n lang pad saamkom in hierdie gemeente, is dat ons mekaar so kan groet in die oggend. Hallo? Goed en jy?
En hou nog een woord gesê het, is jy al weg. Het kan nie so wees, want ons ken mekaar te goed al. Wil jy vanoggend met iemand gaan praat, wat jy langlaas mee gepraat het, kyk hom of haar in die oë en sê, hoe gaan het met jou? En as daar swaarkry is, help ons dan met die swaarkry. En dan sê hy derde ding, en dit is 'n belangrike ding, wat hy uitvloe, hy sê, wees liefdevol. Ek hou van hoe hy sê, love as brothers and sisters. Hy praat van broederliefde en sisterliefde. Nou, julle wat broers en sisters het, wie het broers en sisters? 1, 2, 3, 4, baie. Nou, jy, as jy nou nie broer en sister het, dan sê ek nou, heel jammer vir jou daarover. Maar as jy broer of sister het, dan weet jy, dat om 'n broer en sister te hees, jy het hom op 'n ander manier lief. Dis 'n ander liefde, is heeltemal iets anders. Dis waar jy mekaar lief het en fight. Ek was die derde seun, my broer is 7 jaar ouder as my, en ek hoop as hy luister, hoeveel skuldig, en 5 jaar ouder as ek. En ek was die irriterende klein boetie, rarig. Ek moes baie keer gevlug het vir my lewe. Gelukkig kon ek vinniger hardloop. Maar vat aan een van my broers, my susters nou oorlede, maar vat aan een van hulle, en jy vat aan my. Dis broederliefde. En dis wat hy vir ons wil kom leer. Dis die opdrag wat hy vir ons kom gee, is om te sê, hier in hierdie gemeente, is daar ook 'n irriterende klein boet, en daar ek een boelie ou boet, en een lui sister, ek het gesê, my sister is laas jaar oorlede in COVID, maar sy was maar een bykie luierig gewees, sy kan nou nie meer hoor, maar as ons so saam gekeur het, is sy die laaste aangebied vir skolgoed, ons is so lief haar gewees, en daar is hier een ou boet in ons gemeente, of iemand in ons gemeente, wat nie lekker georganiseer is, of net so die mekaar, maak nie saak, hier is die plek waar Jesus sê, ons broeder en sister liefde vir mekaar, waar ons mekaar respect het, omdat ons kinders van God is, al verskil ons hoe van mekaar, te sê, ons kan van mekaar hier heeltyd skil, maar jy, as jy een van hierdie ouens vat, dan vat jy my, want dit is my broer en my sister, en hoe gaan jy dit recht kry, die vierde attitude, dit is nog net attitudes, ne? Jy moet goedhartig wees, het is bykie verder as sympathie te hee met iemand en broederliefde, dit is om ouwens te behandel soos wat jy behandel word. Dink vir 'n oomblik as jy hier instap, hoe wil jy hee met ander jou groet? Hoe wil jy hee met 'n ander jou behandel? Hoe wil jy hee met een van hierdie gemeente jou help? Wil jy instap en allemaal kyk jou soos hier aan, soos asyn, stoot jou weg? Wil jy vriendelikheid ontvang? Dan gee jy dit ook, want dit is wie jy is, ons is goedhartig. Almal het foute. Nou hoor wat sê hy hier, wees, in die volgende ene, wees goedhartig, be compassionate. Dit is 'n opdrag. Ek sien nie in die Bybel waar hy sê, as jy so voel, as jy dalk dink is moontlik, kan jy nie asseblief kyk wat moontlik is nie. Ek sien die Bybel, dit is duidelik 'n opdrag van God, en as ons gekies het om agter God aan te loop, dan kies ons om goedhartig te wees, met ouens wat fout het. En dis net moontlik, en dis die vyfde attitude, as ons nederig is. Hy sê, wees nederig, dis 'n opdrag. En die rede hoekom dit 'n opdrag is, want dit kom jy van nature nie. My natuurlike geneigtheid is nie om nederig te wees. En jou nou ook. Kyk maar net as jy by shopping center inry, en jy soek een parkering, en sê, ah, daar is een parkering, sit jou flikkerig aan, wag. Hier kom my ou van die ander kant af, jy dink, jy moet dit nie in my parkering intrek. Pracht, jy trek in jou parkering. Wat doen jy? Here, hier houd seker die parkering meer nodig as ek gaan my so om die draai ry. En my hart is, breek jou wipers, en as ek jou wipers klaar gebreek, sal ek so die spiel ook so my afbreek op pad terug. Gelukkig doen ek het nie, maar jy my hart. En een paar woorde en teken. Ons is nie van nature nederig. Ons natuurlikheid, ons is hoogmoedig, ons dink baie van onsself. En dis wat hy wil kom afbreek. Hierdie vyf goed,
Dis die gesindheid. Dis hoe ons behoort ons te gedra. Eensgesind, medelee te hê, liefdevol te wees, goedhartig en nederig. As jy nou daai opsit daar en jy kyk die teenoorgestelde daarvan, dan is daai eerste een is om infighting te hê, gevoelloos te wees, om liefdeloos te wees, geen compassion te hê nie, hoogmoedig te wees. So watter een sal die vliee aantrek? Watter een is die honey? Wat is dit wat die wêreld sal sê, maar ek wil deel wees van sulke mense, want hulle trek my aan. Of watter mense sal, watter deel sal die wêreld afstoot, as we daaroor gaan dink. Soos ek hierdie gemeente dink, dan weet ek, hier is mense wat jou verkeerd opvryf baie keer. Hulle sê baie keer vir jou lelike goed. Hulle sê dalk lelike goed agter jou rug van jou. En wat nou? Nou kom leer Petrus ons 'n volgende ding. Hy sê, maar ons moet reg optree. Hy sê, moenie kwaad met kwaad vergeld, of belediging met belediging nie. Inteendeel, antwoord met 'n seënwens, want daartoe is julle geroep, sodat julle die seën van God kan verkry. So hoe behoort ons in hierdie gemeente op te tree as iemand my seer maak? Ek sê vir jou is maklik. Jy skree op hulle. En jy behandel hulle net so sleg soos wat hulle behandel het. En jy gaan vertel vir die res van die gemeente van hierdie mense wat jou so sleg behandel by die kerk. Wat sê hy? Seën hulle. Seën hulle. Weet julle wat? Tot nou toe, al vyf dae goed wat ek genoem het, eensgesindheid, goedhartigheid, nederigheid, al die goed, is moontlik in die wêreld. Jy ken mense wat nie vir Jesus ken nie wat so leef. Wat rare goeie mense is. Maar hier is die game changer. Is waar ons anderser as die wêreld is. Want die wêreld kan niemand sien nie, waarmee sien jy hom? Hier is die game changer om te sê waar staan jy met God en wat is jou verhouding met hom en wat is jou verhouding in die kerk en hoe voel jy met mense? Is dat jy in die heel eerste plek kan kom om te sê, maar hierdie mense het my sleg behandel hier in ons familie van ek is kwaad vir my broer en my suster, maar ek gaan hom seën. Ek bid vir hom of haar dat die Here hom sal seën. Weet jy wat gebeur? Jy maak die kettinge van bitterheid en kwaad en woede, waar maak jy dood? En dis 'n opdrag. En hoor wat gebeur dan? Hy sê, so dat julle 'n seën kan verkry, volgende versie, ja, daar is hy. Hy sê, daar staan geskrywe, as iemand die lewe lief het, en julle het die lewe lief, en jy begeer 'n lang lewe om die goeie te geniet, moet hy sy tong weer hou van kwaad praat en van leens. Want as jy aan mekaar kwaad praat en sleg praat van mense, dan sit jy eindelijk 'n curse op hulle en op jouself, nie 'n blessing. God wil ons kom leer om te sê, ek wil vandag vir jou help, en God wil jou help, is soos 'n ontsnaproute. En ek weet nie waar is my ontsnaproute hier uit nie, maar daar is die ontsnaproute as die plek so brand. Ek wil vir jou 'n ontsnaproute gee, uit hierdie spiraal van bitterheid en woede. Ek weet nie of jy lewe met bitterheid en woede nie. Jy moet by God gaan hoor en gaan kyk, maar hier is die ontsnaproute, is om mense te seën, en mense, so dat jy geseën kan word. Want ek sit en dink daaroor, maar God kan my nie seën, as my lewe so vol vieslike goed is. Hoe kan hy my seën? Ek moet grond hê, waarmee hy kan werk. Nou sê Petrus verder, hy sê, bly weg van die kwaad af, doen wat goed is, soek vrede, en jaag dit na. 'N plek van vrede is waar jy seën kan kry. En dis wat God wil hê jy moet hê. Nie net dat jy ander mense kan seën nie, maar dat jy ook die seën kan ontvang. En dis eenvoudig soos wat hy is. En hy sê vers 12, die Here sorg vir die opregtes. Hy luister na hulle hulpgeroep, maar hy tree op teen die wat kwaad doen. Die veiligste plek vir my, en ek dink vir julle, ek sien dit soos 'n groot sambreel, waar baie veel dit verduidelik. Dis die seën van God. En die veiligste plek wat jy kan wees, is om onder God se seën te leef. En daar leer hy, sê ons met 'n regte attitude hê, en 'n regte optrede, dan leef ek so onder sy seën.
Maar een onveilige plek is om hier te leven en vir God voor te skryf, hoe moet hy God wees? Want hy sê, want jy vra dat, maar is dit dan ook okay dat mense in die gemeente net kan sê vir my wat hulle wil, of mense in die wereld kan my man net sleg sê? Ja, God sê, hoorie, sien jy om? Ek sal werk met die kwaaddoeners soos ek wil, hy sê hier. Hy sal optreed in die wat kwaad doen. As jy een kwaaddoener is, dan weet jy dat die Heer is bezig met jou. Maar jy is buiten sy seën. Julle wat ouers is, sal weet, as jy meer as een kind het, en die kinders doen iets aan mekaar, as hulle fight, of iets, dan wil hulle baie graag vir jou sê, hoe moet jy die kind straf? Jy moet dit en dit en dit vir hom sê. Oh, is my bezigheid daai, hoe ek hier die straf gaan uitwerk. Jy hem klaar gestraf het, dan kan ek hom in elk geval nie straf nie. As jy klaar iemand gestraf het en gekeurs het, wat moet God nog doen? God sê, los dit vir my. Dus Petrus kom, en ek omsluit hierdie gedeelte af, van hoofstuk 2 af, en sê hy, ek wil hier julle met die attitude hee, van eensgesindheid, van die gemeente, voel mekaar sy pijn, sien het raak, neem mekaar lief soos broers en sisters, vertel jy fight broers en sisters, maar jy vat nie aan my broers en sisters nie, ek sal saam met hom die pijn neem, want ek sal goedhartig wees, en nederig, en as hy my kwaad gemaakt het, as hy iets van my gesê het achter my rug, dan gaan ek nie kwaad met kwaad vergeld, ek gaan nie belediging met belediging doen nie, ek gaan sê, bless hom, sê jy nou, talk, is dit net wat hy of sy nodig gehad het, om uit hierdie spiraal van slechte optrede te kom. Is talk net die stapie, wat sy nodig gehad het om te sê, ek is verkeerd, vir Jesus nodig. Hoe trek jy vlee aan? Jening, of as sy? As jy goeie gesindheid het, is daar een soetheid, as jy die jening. Maar nou sit jy hier, en ek sluit nou af daarmee. En jy sê, ja, yeah, dit is vir my makkelijk hier, die ding wat jy nou sê. As ek nou dink aan die ouwens, hulle my al geïrriteer het, maar vat jou net so'n bykie terug van wie jy was, en wie jy nou is. Hoor wat sê Romeine 5 vers 8. God, bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Christus sterf nie vir goeie mense. Hy sê nie, julle moet asseblief een paar keer kerk te kom, om my geld gee, en vir 10 mense sê, hallo, en dan sal ek jou aanvaar in my kerk, dan sal ek jou red. Toe jy nog verloor was, toe jy nog gesonder was, toe jy niks redding verdien het nie, toe het Christus gekom en gesê, maar ek sal vir jou sterf, en ek sal jou red. En hy het bewys, toe hy in die kruis gehang het, en die mense het hom geslaan, en die bloed het uit sy arms uit, en uit sy bene, en uit sy kop, en hier achter by sy rug afgestroom, het hy gesê, Vader, geef hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Is die voorbeeld, toe jy nog een sonder was, toe as ek dan met ander mense hier in my gemeente werk, wat teenoor my sondig, dink 'n bietjie terug waar ek was. Christus het my toekom red. Ek weet nie waar jy staan met die Here nie. Miskien sit jy hier en jy dag nooit regtig in jou lewe gesê, Here Jesus, ek aanvaar die dat jy vir my gesterf het, toe ek nog gesond had. Ek wil vandag een geleentheid gee, en nou, jy vir hom sê, Here, ek wil my lewe vir jy gee, en as jy dit doen, gaan die grootste wonderwerk met jou gebeur, want jy gaan totaal anders hier uitstap as hierin. Full of joy, kind van.
En misschien is je hier en jy het lang al vir Christus aanvaar. Maar jy het so bietjie vergeet wie jy is. Misschien het die ou self maar weer na vore gekom. Dit kan nie so aangaan nie. Want dis steen wat God ons leer. Want jy kan nie kies om Godse kind te wees en te leef soos jy wil. Jou gedrag van of mense aantrek of afstoot. En as jy nie wil of kan verander nie, dan moet jy daar gaan seker maak of jy regtig 'n kind van God is. Want as jy nie is nie, is jy verloor. En miskien sit jy net hier en sê, Here, help vir my. Dat die bitterheid en die woede kan oorgaan en seer. Die verwyte en die haat plek maak vir God se seën. So ek bid vir. Here, ons begeer allemaal een goeie lewe. Maar dankie toch vir u woord. Here, as ek aan my lewe moet dink, dan het ek soveel om te leer vandag. Help vir my en help vir ons om vanoggend te sê, wat is my attitude? Trek ek vliee aan? Ons praat nou van mense, of stoot ek hulle af? Is my lewe heuning of asyn? En Here, as daar asyn in ons lewe is, dan mag die bitterheid uitgaan, die suurheid. Mag het vanoggend omskep in heuning wat so soet is, so suiwer is. Ons weet heuning vergaan nooit nie. Mag het so wees dat ons as houding teenoor mekaar van verandering, want ons is uit die wereld geroep om hierdie kerk te wees, eensgesind, mekaar se pyn te voel, mekaar se liefde soos broers en sisters, en goed vir mekaar sal wees, en help ons om nederig te wees, Vader, en as hier iemand is, wat ons kwaad maak, dat ons sal dit omskep en seën, en dalk 'n geleentheid vir gesprek, so help ons daar, in Jesus' naam. Amen. Ons gaan nou nagmaal gebruik, en as jy nou dink oor die nagmaal, dan is die woord so duidelik daaroor. En daar is eintlik ons nou twee duidelike simbole. Ons het al die simbole eintlik vandag gesien, die simbool van die doop, wat die afwassing van die sondes is. Maar die wyn en die brood, die wyn is mos nou maar die simbool van bloed, en die brood is mos die simbool van 'n gebreekte lichaam, as die mens daar was so dink. In Romeine 5 vers 8 het ek nou net vir julle gelees, staan daar, as hy nog daarop, kan jy vir my net een teruggaan. God bewys sy liefde vir ons juist daarin, toe Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondig. Daar is 'n woordjie wat jy moet mooi verstaan. Dis gesterf het. Hy beskryf dit nie goed hier nie. Dis niks teen Paulus nie. Want daai sterwe van Jesus was die gruesaamste moontlike manier hoe jy kon gesterf het. Ek het nou gesê, sy die bloed het uit hom uitgestroom. Hy het letterlik versmoor. Hy kon net nie meer. Asemhaal. Dis die simbool van die nagmaal. Is dat Jesus het nie net gesterf. Sy lichaam was stikkend geslaan. Sy bloed het gevloei. En daarom sê hy, die nacht toe Jesus oorgelewer is, het hy brood geneem. En daar hy Korintiërs gedagte. Hy sê, ek het van die Here ontvang, wat ek in julle oorlewer. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, het hy brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het dit gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagte. En na die maaltyd het hy die wyn, het hy die beker gevat, en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is. Hy sê, gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagte. Elke keer, as julle van hierdie brood eet, en uit hierdie beker drink, verkondig julle die dood, totdat hy kom.
as ons die dood van Christus verkondig, dan beteken het mos vir ons nuwe lewe. Want sy dood het jou nuut kom maak en die lewe gegee. Daarom vra hy, draai jou goed, my kind. Kom ons deel nou die tekens uit, in die middel sal jy kry druiwesap, die eerste binnenste ry, buitenste ry is wyn, en vat die wyn en die brood in jou hand, hou dit saam, en dan sal ons dit nou saam geniet. Julle moet kom speel. Luister na hierdie woorde, amazing woorde, oor 'n amazing God, terwyl ons hierdie wyn en die brood uitdeel.
Het is amazing dat ons voor de eerste keer ook een nachtmaal gebruik in hierdie wonderwerk, in hierdie gebouw. So, dat is een speciale, soms een speciale gevoel wat ik in my hart het en ik hoop jy in jou hart het om te sê hierdie is so speciaal. Vader, ons wil kom bid dat jy ons nou sal seën ook by die gebruik van hierdie nachtmaal. Misschien sit hier iemand wat sê, ek wil nou my leven vir jy gee. Wil jy nou vir hom of haar oortuig daarvan? En as jy sit en sê, ek nog nooit my leven vir die Here gegee, en hy is besig om my te sê, ek was een sondaar, maar Jesus is my gesterf. Wil jy nie sommer nou net uitbid en sê, Here, ek gee my leven vir jy, ek wil graag jy kind. Daar kan jy die nachtmaal gebruik as die eerste keer daar as een kind van God. So Vader, ons kom vraag dat jy so persoon sommer net sal laat voel, deel van hierdie nieuwe lichaam. In Jesus' naam. Amen. Vir Jesus het die brood gevat en hy het vir die mense gesê, kyk mense, neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat Jesus vir ons sondes gesterf. Die wijn is nie bloed nie, maar is 'n teken van bloed. En bloed is 'n teken van lewe. Skenk bloed, skenk een leven. Jesus is sy bloed geskenk. Waarom? As jy nou hiervan drink, dink daaraan en glo dat Jesus sy leven vir jou gegee, zodat jy kan leven. Vader, is so amazing om in hierdie gebouw te wees, hierdie wonderwerk wat hy vir ons gegee. Wat een amazing wonderwerk is hierdie. Maar hier, hierdie is nie een patch in die wonderwerk van lewe. Een lewe vir een lewe. Een lewe vir u lewe vir ons lewe. En dis wat die teken is, en dis wat ons aan u vir u so lief het, en dis ook om ons u aanbid, is dat u lewe is gegee. Doordat ek, wat een sondaar was, wat verloor was, wat op pad hel toe was, gered kan word. En Here, so dat elkeen wat hier sit, en luister, en ja, gaan kyk hierna, kan sê, ek is gered, toe ek nou gesondaar was. Halleluja, ek het nou lewe. En mag niemand hier uitstap, Vader, sonder die nieuwe gevoel van nieuwe lewe. En Jesus in naam. Amen. Kom eens eer die Here, ek nou met ons dankoffer. Thank you.
Vader, ons kom regtig sê dankie as ons so dink oor wat ons sing. Dankie vir die bloed. Dankie vir die lewe. Dankie vir die dankoffer. Dankie vir dit wat jy vir ons gee. Here, gebruik hierdie offer sodat jy verheerlik word. Amen. Was dit so 2 afkondigings? Julle wat wors bestel het, dankie vir julle wat bestel het. Hierdie is 'n rekordbestelling gewees. Ons het 100 kilogram wors bestel. So as jy nog nie wors gekry het nie en jy wil vandag wors nie bestel het en jy wil kry, vat my myne. Nee, daar is nog ekstra, Dani het ekstra gekry, hy het al baie mooi geleer, dat is altyd mense wat meer wors wil hê. Is heerlik om te braai, so braai sommer 2 kilogram vandag en maar geniet dit. Maar dankie daarvoor, jy haal jou wors af, daar by die infotafel, by die kombuis of by die infotafel, Dani, waar so kry jy dit? By die infotafel, so net so daar as jy inkom. En dan, ons paasnaweek, is oor 2 weke, vrijdagochtend, soos hier 9:00, en hopelijk sal daar meer mense kan kom, ons hoop die 2 square meter rule is dat nou net 1 square meter, of glad nie, en dan sondag is ons weer by mekaar. Elke sondag, 9:00, en nooi jou vriende, is wonderlik om hier te wees. Kom staan op, en dan sluit ons af. Oh,
Soos jy wil, kan jy jou hande so uitsteek en dan kom ek geef jou die seën van die Here. Ek kom lê op julle elkeen nou. Die genade van God ons Vader, die liefde van Jesus Christus ons Here, die krag, die teenwoordigheid van die Heilige Gees is nou by jou. Vandag en morgen en totdat ons kom haal. Die Here seën jou. Amen. Kom ons gaan uit en ons gaan kuier met mekaar in vreugde.